Ik wil daarom ook net zeggen, ons is nou amtelijk op die livestreaming. Zo aan allemaal van jullie wat samen met ons kuier, waar je ook al is in Zuid-Afrika, of waar je ook al is in die wye ganse wereld. Ons sê vir jou, welkom bij Pieter Koen se Jukebox Familie Piekniek. Kom eens geven een lekker applaus! Die plekke vir my is om so tenminste een keer een maand daar in te glij en te sê, kyk manne, nou is ek lus vir 'n ordentlike stukkie vleis. Jy het bestmoedelik al self daar aangedoen, jy het self daar gaan draai, die plek se naam is Maders Slaghuis. My goeie ou vriende, oom Pat en Patrick, hulle staan altyd gereed om met... En papa, as jy gedink het aan 'n stuk, you ain't seen nothing yet, gaan maak gerus daar by hulle draai. Nou die ander lekker ding is, behalwe vir die vriendelikheid wat jy in die winkel kry, dan stap jy hier in, en net so, hier by die deur, dan sit daar elke week een man. Ek sê vir hom, wat is jou naam? Hy sê, Willie. Ek sê, wat is jou van? Hy sê, Stoutgat. Ek sê, Willie, hoe lyk het my ou maat, kom kuier by ons by die piknik, en hy is hier. Dames en heren, geef hom, dis Steyn, he, Stoutgat. Dames en heren, een lekker applaus vir Willie, die Stoutgat, gelukkig is dit nie meer ek nie, Steyn. Thank you.
son bietjie warm. So net ek wat hom voel. Wat jy sê? Thank you.
dankie Pretoria.